Goeiemôre. Ek lees graag vir julle vanoggend ons oggendgebed. Vroeg herfs deur NP van Wyk Lou. Die jaar word ryp in goue akkerblare, in wingerd wat verbruin en witter lig wat daglank van die nuwe wind en klare son deurspoel word. Elke blom word vrug, tot selfs die traagstes, en die eerste blare val so stil weg in die rookvaal bos en laan, dat die takke van die lang populiere al teen elke ligte môre witter staan. O Heer, laat hierdie dae heilig word. Laat alles wat pronk en sieraad was of enkel jeug val en ver was van die pyn, laat ryp word, Heer. Laat die wind waai, laat stort my waan tot al die hoogheid uiteindelik vas en nakend uit my teerder jeug verskyn. Mag die warmte, mag die lig van die kers vir jou herinnering wees van die warmte van God se teenwoordigheid. Goeiemôre, baie welkom. As jy volgende eerste keer hier is, baie welkom ook aan jou. Dit lyk 'n klein bietjie anders te volgend. Ons is redelik beperk met getalle, so ek dink ons is vol volgend. Jy is baie welkom. Ook baie welkom almal wat aanlyn kyk. Ek wil dit net so vir julle noem, daar's 'n kamera daar heel agter wat vir my opneem, maar dit sien julle glad nie. So julle is heeltemal anoniem volgend in hierdie ruimte. So julle is baie welkom. Goeiemôre. Gelowiges vier hierdie afgelope tyd en vir die volgende paar weke lydingstyd. In lydingstyd is hierdie 40 dae reis op pad na Paasfees toe. Sommige gelowiges noem dit 'n pelgrimsreis van ontdekking. En dit is 'n tyd van die jaar, dit is 'n seisoen van die jaar waar ons nadink, dalk vir die eerste keer in 'n lang tyd weer, oor ons eie menswees en oor die misterie van God. Daar's 'n teoloog, Richard Rohr. Hy is 'n Fransiskaanse priester. En hy sê, op hierdie pelgrimstog van ontdekking, is daar twee goed wat ons moet ontdek. En ek wil dit graag vir julle lees. Hy sê, there are two moments that really matter. One is when you know that that your one and only life is absolutely valuable and alive. The other is when you know your life, as presently lived, is entirely pointless and empty. You need both of them to keep you going in the right direction. Lent is about both. Wat hy sê is dat lydingstyd, hierdie tyd van die jaar, is 'n seisoen waar ons vashou aan twee goed. Aan die een kant, dat ons lewens ongelooflik waardevol is en betekenisvol is. En aan die ander kant, hierdie ontdekking, dat soms die manier wat ons leef, leef ons asof dit nie waardevol is nie. In lydingstyd, denk ek, is om hierdie ruimte te vind, waar ons aan albei kan vashou. In 'n ruimte waar ons hieroor kan reflekteer. En ek dink die eerste stap, eerste tree op hierdie pelgrimsreis van ontdekking is om 'n ou gebed te bid. Iets wat vir die eerste gelowiges gehelp het. En dit is
om bewus te word dat ek hier is. Dat God hier by my is. En dat ons twee hier saam is. Dat ek nie alleen is nie. Dit is soms moeilik om te ontvang. Terwyl alles rondom ons sê, ons is veronderstel om die lewe alleen te doen, wil gelowiges in lydingstyd vir mekaar herinner, jou lewe is betekenisvol. Dat jy die lewe nie alleen doen nie, dat die Here saam met jou op reis is. Ons weet nie altyd waarheen nie. Maar vanoggend in hierdie ruimte, waar jou week ook al was en waar jy op pad is, vermoed ek is dit genoeg om net vast te hou aan hierdie gedagte. Dat die Here ontmoet jou volgend, waar jy is. So ek wil jou uitnooi om vanoggend vir 'n paar oomblikke jouself hierdie geskenk te gee om te rus in die Here se teenwoordigheid. Ons gaan so 'n paar oomblikke so in stilte sit. En vir baie van ons is dit dalk moeilik om dit in die stilte te waag. Maar die troos waaraan die gelowiges vasgehou het aan die begin, is dat dit baie keer in die stilte is wat ons die Here ontmoet. So vir die volgende paar oomblikke gaan ons vir mekaar hierdie ruimte skenk om in stilte te sit. Dan gaan ons luister na 'n stuk musiek en as jy volgende die behoefte het, wil ek vir jou vra om jou gebedskers wat jy ontvang het te kom aansteek op een van die tafels hiervoor. Miskien wil jy die kers huis toe neem en dit iewers in die week gaan aansteek. Maar as jy die kers aansteek, herhaal jy die ou gebed wat mense van die begin af gebid het. Ek is hier en God is hier. En hier is ons twee saam. In donker dieptes. Ons mekaar herinner dat ons, baie van ons daar is, want ons vergeet somtyds van mekaar, te midde van ons skedules en die routines, ons gaan baie vinnig aan, en dan mis ons daai ding, dat die woorde van 'n ou gebed, ook in ons, baie van ons harte leef. En ons mekaar daaraan herinner. En hierdie week, het iemand my hier aan herinner. Ek het 'n gesprek gehad met 'n oom wat vir 'n tydjie nou al in 'n aftree oorbly. En ons het 'n gesprek gehad oor die afgelope jaar en wat 'n uitdagings daar vir ons almal was. En hy vertel vir my oor hoe moeilik dit vir hom was. En hoe moeilik die isolasie was in die aftree oord. Hierdie koneksie wat hy nie met mense kon hê nie. En toe vertel hy vir my van sy vrou. En hy sê sy vrou is 'n tydjie gelede oorlede. En hy mis haar ongelooflik baie. En vir al die jaar wat was. Hy sê maar, as hy gemis hom oorweldig, dan gaan hy en hy onderstreep haar verjaarsdag in die dagboek.
en hy onderstreep hulle huweliksherdenking en al die spesiale oomblikke wat hulle gehad het, al die dae wat vir hulle twee belangrik was. Hy sê dan sit hy ou musiek aan wat vir hulle belangrik was. Hy sê dan huil hy oor sy gemis. En dan, sê hy, begin hy aan. Dit kan enig iemand oorval. Somtijds in 'n oogwink, hierdie donker dieptes waarvan die digter praat en waarvan hy my vertel het van sy ervaring was. Dieptes waar alles net ophou om te bestaan. Alle sin en alle betekenis. Ek weet nie of jy al in so 'n plek was waar niks meer regtig saak gemaak het nie. En niks het meer regtig sin nie of betekenis nie. En waar alle hoop en lus jou of ontneem word. En is moeilik dan om aan te gaan. En soms gebeur dit geleidelik, onopmerklik soms, oor jare, waar jy nog net wakker word en besef, ek het hier die moed om nog aan te gaan nie. As niks in my wat meer die energie het om aan te hou nie. En ander kere dan, oorval die donker dieptes ons eweskielik, onverwaas, met slegte nuus, of met 'n ontdekking van 'n geheim, of 'n lees van 'n brief, of iets wat 'n kind oorkom, of wat aanvang, en of iemand is ontrou, of as teleurstelling, of daar is, of as 'n vernedering. En ander kere is het moeilik om dit op 'n vinger daarop te sit. Ander kere kan jy nie 'n naam gee vir hierdie gevoel nie. Dit oorweldig jou net, die swaarheid. En dan sê terapeute, voel dit asof jy wil wegsink in die donker dieptes in. As 'n teoloog, Paul Tillich, bekende Amerikaanse teoloog, en hy het 'n boek hieroor geskryf. En hy noem hierdie boek The Courage to Be. Die moed wat het somtijds kos, bloot om net die volgende tree te gee. Om wakker te word. Om op te staan. En om aan te gaan. Dit is somtijds vir baie van ons die moeilikste ding om te doen. The courage to be. En om dan die moed iewers te vind. Veral as ons ganse lewenshuis in mekaar val. En niks meer regtig sin maak nie. Dit is dieselfde vraag in lydingstyd. Dit is vreemd genoeg die geskenk om hierdie vraag vir onsself te vra in lydingstyd. Paulus, 'n briefskrywer in die Nuwe Testament, skryf 'n brief vir 'n gemeente in Rome. In Romeine 8 is die gedeelte. En Paulus op daai stadium van sy lewe reflekteer terug oor waar hy vandaan kom. En alles wat met hom gebeur het, en waar hy op die oomblik in sy lewe is, wat op daai stadium die tronk was. En hy reflekteer oor sy lewe en hy vra dan hierdie vraag wat ek vermoed in baie van ons harte op een of ander stadium lê. En dit is: wat sal ons van al hierdie dinge nou kan sê? Ek onthou, daar was tye ook in my lewe wat ek al ook hierdie woorde as 'n gebed gehad. Wat sal ek van al hierdie dinge nou kan sê?
En dan antwoord hy die vraag vir homself. En hy sê die, hy sê, ten minste ook dit, dat selfs in die donkerste dieptes ons ooit kan skei van die liefde van God nie. Ek onthou ek het hierdie, dit is 'n bekende teksvers. Niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. Ek onthou op sonnaarskool, is dit een van die tekste wat jy leer. Is vreemd hoe op verskillende tye van jou lewe dit nuwe betekenis kry. Ek vermoed net om daaraan te bly vasklou, vra ook baie moed. En hierdie week het hierdie oom vir my herinner, hoe lyk moed? Moed is om jou vrou se verjaarsdag te onderstreep. Moed is om julle huweliksherdenking te onderstreep. Moed is om ou musiek aan te sit en hierdie psalmdigter se woorde te beliggaam en te voel in jou lyf. En vanuit die donker dieptes om steeds te kies om aan te gaan. Om aan te gaan, want God se liefde kom tot hier. Tot by die donker. Tot by die dieptes. Mag dit iets wees waaraan jy kan vashou in die volgende paar weke op pad na Paasfees toe. En as ons vanoggend die nagmaal gebruik, mag jou liggaam en jou siel gevoed word deur te weet dat Jesus op 'n stadium in die donker dieptes vir sy vriende gesê het, proe die wyn en eet die brood en onthou, ek is met jou tot daar waar jy voel ek kan nie kom nie. Mag jy gevoed word in jou liggaam en jou siel en die moed dan neem om aan te hou, want niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. As jy vanoggend die behoefte het om die nagmaal te kom ontvang, is jy baie welkom. Ons doen dit 'n klein bietjie anders te vanoggend. Gewoonlik deel ek dit uit vir julle. En vanoggend met die inperkings, is jy welkom om dit self te kom ontvang. Tannie Jetty het vir ons die nagmaal voorberei. Daar is aan hierdie kant, aan julle regterkant, is daar nie alkoholiese sap, en dan die res is fyn. So ons wil vir jou vra om van die brood te neem, van die wyn, en dan miskien by hierdie tafel, of by die tafel, of in jou bank, te gaan sit en dit dan te neem. Mag ons die uitnodiging van die eerste gelowiges ook op ontvang, soos ons in hierdie week ingaan. En lijdenstyd ervaar as 'n pelgrimsreis van ontdekking oor onsself, oor die kompleksiteit van die lewe, en oor die groot, oop, genadevolle teenwoordigheid van God.
aan die begin van ons saamwees het ons 'n kers aangesteek om ons te herinner aan hierdie teenwoordigheid van die Here. En aan die einde van ons saamwees blaas ons altyd die kers uit. Nie as mense wat glo die duisternis het oorwin nie, maar as mense wat glo die son is besig om uit te kom. Voor ek die seën uitspreek, wil ek vir julle sê, ek hoop dit is vir julle 'n mooi week en 'n goeie week en 'n gesonde week. Ons is in die oggende hier. Hier is plek vir 20 wat julle nou is. So julle is baie welkom om weer by ons aan te sluit. Ek wil vir Tannie Lida dankie sê vir die bonsai. Sy bring elke week vir ons 'n bonsai boom. En dit simboliseer ook 'n klomp goed in ons eie lewe. So baie dankie, dit is baie mooi. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Vader en die liefde van sy Seun en die teenwoordigheid van die Gees by jou wees en waar ook al jy gaan, by jou bly. Amen. Tot ziens.